Ons lees vandag 21 Desember uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Marie. Ons opskrif vandag is Woord. Die teks is Johannes 1 vers 14. Die Woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Die HAT se definisie van woord is een van die kleinste dele van taal wat mense kan verstaan wanneer dit alleen gesê of geskryf word. Jesus word die woord genoem. Deur hom het God homself dus vir ons verstaanbaar kom maak. Christus se menswees het God se wese vir ons kom demonstreer. Hy self was letterlik die woorde waarmee die Vader met ons kom praat het. In 'n dokument oor skoolgereedheid lees ek: Die mensebrein weeg by geboorte byna 'n kwart van dit wat dit by volwassenheid sal wees, en dit ontwikkel binne die eerste jaar tot 70% van die finale grootte. Deur dus met 'n jong kind of baba te praat, stimuleer 'n mens hierdie brein om inligting in te neem en te verwerk. Voortdurende kontak en gesprek help dus om die verstand te ontwikkel. Hoe meer ons omgang met Christus, die Woord, het, hoe meer brei ons woordskat uit en leer sy taal beter verstaan. Ons kartonboekies met enkelwoorde en begrippe maak plek vir dikker boeke. Ons verstaan hom al hoe beter. Ons begrip van sy verlossing neem toe. Christus, die Woord, word ons biblioteek in 'n wêreld vol leë, betekenislose woorde. Hy bemagtig ons, hy beskud ons, hy verryk ons, hy word ons handleiding vir die lewe. Woord van God, ek staan klein voor U. U wat van ewigheid af daar is, het onder ons kom woon en vir ons die pad na verlossing kom verduidelik. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.